Feite en pret met Clara Klets. 'n Dag het 24 uur. Dit is hoe lank die aarde neem om een keer te draai. 'n Jaar het 365 dae, behalwe skrikkeljare wat 366 dae het. Die aarde neem 1 jaar om die son te draai. 'n Minuut het 60 sekondes en 'n uur het 60 minute. Die kortste tydseenheid wat wetenskaplikes meet, word 'n zeptosekonde genoem. Mense van lank gelede het sonwysers gebruik om tyd te bepaal deur skaduwees te lees. Die eerste meganiese horlosies is meer as 700 jaar gelede gebou. Sandhorlosies, genaamd uurglase, help mense om kort tye te meet. Die wêreld se akkuraatste horlosie gebruik atome om tyd perfek te hou. Daar is verskillende tydsones reg oor die wêreld. Sommige plekke word wakker, terwyl ander slaap. Die konsep van tyd is oorspronklik gemeet deur die maan se beweging. Sommige diere, soos beere, hiberneer vir hele seisoene. 'n Dekade is 10 jaar, 'n eeu is 100 jaar en 'n millennium is 1000 jaar. Die stadigste horlosie in die wêreld is ontwerp om net een keer elke 10 jaar te tik. Sommige kulture het waterhorlosies gebruik in antieke tye om ure te meet. Skrikkeljare bestaan omdat die aarde se wentelbaan nie presies 365 dae lank is nie. Dit is ongeveer 365.25 dae. Die vinnigste ding in die heelal is lig, wat ongeveer 300 000 km per sekonde beweeg. Mense sê tyd vlieg as jy lekker kuier, want jou brein verwerk opwindende oomblikke vinniger. Ons liggame het 'n interne horlosie genaamd 'n sirkadiese ritme. Dit vertel ons wanneer om te slaap en wanneer om wakker te word. Ruimtevaarders ervaar tyd anders in die ruimte as gevolg van swaartekrag. Die langste werkende horlosie in die wêreld het al meer as 600 jaar lank getik. Die internasionale datumlynmerk, waar die datum verander, so sommige mense leef in die toekoms vergeleke met ander. Die heelal is ongeveer 13.8 miljard jaar oud, gemeet deur wetenskaplikes wat sterre bestudeer. Die groot knal het lank gelede gebeur, wat tyd soos ons dit ken geskep het. 1 sekonde is altyd dieselfde lengte, maar dit kan vinniger of stadiger voel, afhangende van wat jy doen. Die einde. Bye.